Maar dit is altijd iets als het verleef, die kinders vlug in die kerk, bedink my kaar, ek sê nooit op my kaar nie, want hy stik, en dat hy dan so kan spannen. Ja, ek denk, ek vermoed jou maal as die kwaai in, in daardie huishouding. Ek sal, ons is nou leven nou, so ek sal nie sien met wie ek nou gepraat het nie. Kom, ons sit voor op het gesaam. Ons Heelse Vader, ons dankie vir die wonderlijke genade in ons leven. En dat het so heerlik is om vanavond weer as gemeenskap van gelowiges hier by mekaar te kan wees. Ook vir die wat inskakel met ons Bybelstudie. Heer, ons bid dat U ons sal seën en dra deur hierdie Bybelstudie. Dat U woord sal skitter en U genade weer eens vir ons sal deurbreek in ons lewe. Wat U in Christus vir ons bewerk het, is wonderlik, Here. En in mense woorde kan of mag ons het nooit uiter nie. Maar U gee vir ons die genade deur die woord om dit te kan omskryf en dit te kan bely. Sodat ons ook in ons eie klein taalregister die konsep van Christus' verlossing mag begryp. O Here, ons bid dat U met ons sal wees en elkeen sal sien wat saam hier is en saam inskakel. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Kom aan. Julle is op kamer. As hy, ons het julle gelukkig gedaan. Julle is omtrent net so betyds. Maar ons gaan dan ook vanavond verder met sondag 11 en 12 van die katechismus. En net om so'n bietjie op te vang, dat ons verlede week gekyk het na sondag 19. Sondag 19 gaan oor God, hoekom sê ons, hoekom bely ek? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Julle sal met ons sê dit gaan oor God die Vader, is ons Vader. Terwille van Jesus Christus. Dis die basisse, as ons sondagoggend bely, ek glo in God die Vader, dan sê ons, God is my Vader. En onthou die ding van belydenis, belydenis is persoonlik. Dis daar 'n persoonlike kennis, daar 'n persoonlike wete, wat ek saam met die Here weet deur die woord, God is werklik my Vader. Dit is so besonder om dit te mag weet, so besonder dat ons katechismus ons ook lei in daardie pad om dit so aan ons te openbaar. Daar se kry ons daardie beklemtoning terwille van. Ons kan eintlik ook sê, dis terwille van Christus ten spyte van onsself. Dit is nie terwille van my. Die Here het nie na my gekyk en gesê, ek dink jy gaan oulik wees en ek hierso is waar die uitverkiesingsleer ook baie, baie sterk in. Die uitverkiesingsleer sê terwille van Christus. Die Arminianisme sê, aan hoore Josef Arminius wat gesê het, die Heere het vooruit gesien dat jy die keuse gemaak om te glo, daarom het hy jou uitverkies. Aan hoore op grond van dit wat jy gaan doen. Die uitverkiesing, die Arminianisme sê in wese, terwille van myself is God my Vader. Waar sien ons weer hoe ons skriftuurlik het eintlik werklik is, en hoe skriftuurlik die uitverkiesingsleer in wese is. God het nie vooruitgesien dat ek eendag gaan glo nie, dat ek eendag die besluit gaan maak om te glo nie. God het vooruitgesien dat sy seun vir my sondes gaan sterf. En omdat hy vir my sondes gaan sterf, stuur hy sy gees om die geloof in my hart te bewerk. Daarom is hy terwille van Christus my Vader. Nie terwille van my nie, nie terwille van wat ek gedoen het. En dit bring ons by die konsep van genade. Daai terwille van, sê genade, iets wat jy kry, maar wat jy nie verdien. So, God is my Vader, ek verdien dit nie, maar ek kry dit deur Christus. So kan ons die konsep van genade altyd deurbring, sola gratia, deur genade alleen. Ons kan dit nooit ophou genoeg, die hele katechismus, ons hele verstaan van die skrif, is sola gratia, is deur genade alleen. Dit is wat God aan ons openbaar. Omdat God ons aan ons Vader is, daarom versorg hy ons ook deur sy almag en sy liefde. En hier is baie belangrik hierdie volgende gedeelte. Geen skepsel, gelowig of ongelowig,
staan buiten, val buiten die verzorging van God. En ja, God verzorgt ongelovige mensen ook. Ons praat van die algemene genade, die verzorging wat God oor die hele aarde uitgiet, bijvoorbeeld reën. Zelfs die ongelovige eet weer die genade van die Here. Dit is wat Sondag 19 vir ons ook baie duidelik stel. Want hoe anders te? Het is slechts die Here wat sorg. Dit is duidelijke sorg. Waar het by ons kom, is by die besondere genade van ewige sorg. Van God se besondere vaderskap oor sy kinders, die die verlossing van Jesus Christus. Maar ons mag nooit dink dat God ook nie ongelowiges versorg. Dit val binnen sy skepingsverbond. Dit verbind in die feit dat God besig is met die skepping, want waardeur leef die ongelowige ook? Hy leef ook deur die bewerking van die skepping. Hy leef ook deur die vermoëns wat die Here aan hom openbaring gegee het. Want as ons sê, ons bely dat geen skepsel kan roer of beweeg, sonder dat die wil van ons Hemelse Vader is. As ons weer na Sondag 10 gaan kyk. Die Here gebruik ongelowiges ook. Ons kry voorbeelde in die skrif, en nie of julle daar een paar voorbeelde kan dink nie. Hoe God spesifiek ongelowiges versorg, as ons vanuit die menslike oogpunt daarna kyk. Koning Kores, wat koning wat die ryk van die het was hier die Babyloniërs, toe is die Persiese ryk. Koning Kores van Persie, wat die Babyloniërs verslaan het, en as ons gaan terugblaai in die geskiedenis, is dit door die geskiedenis geloop het. In die skrif sê dit vir ons, die Here sê vir Israel, ek gaan Kores stuur om die ryk van die Babyloniërs te verslaan, so dat julle kan teruggaan Israel toe. En die oorverbande van die Babyloniërs of van die Persie, van Persie, het die Here versorg, die Here het voorsien, die Here het oorwinning aan hulle voorsien, die Here het hulle versorg, Persie het 'n magtige en 'n groot en 'n sterk ryk geword. Na Persie het kom Alexander die Groot, na Alexander die Groot het kom Rome. Dit alles bly in beheer van die Here. Dit is wat ons daarmee bedoel. Nou die volgende fokus wat ons vanavond gaan fokus is God die Seun en ons verlossing. So het eerst na God die Vader en ons skepping gekyk, wat behels dit alles, daai is in kort trekke wat het behels, volgende gaan nou, wat ons nou gaan sien, God die Seun ons verlossing, en dan begin ons na dadelijk, in die katechismus, die Sondag 11, hoekom word hy Jesus, wat verlosser beteken? Dit is seker een baie eenvoudige vraag. Hoekom fokus die katechismus direk so verskriklik die naam van Christus? Want ons praat oor Christus en ons fokus op die werk van Christus, maar ek myself baie keer fokus mens fisies op die naam van Christus, van Jesus. Kom sal die katechismus dadelik daarmee begin, eerstens wanneer ons oor Christus en ons verlossing praat, noem hy Jesus, wat, hoekom sê ons Jesus, wat verlosser beteken genoem? Ja, hoor. Maar Jesus is die aardse naam wat ons hem gegeef, wat hy gehoor is, maar Christus is die eerste naam. Hy het die Here toch nie in Matteus om gesê, jy moet hom Jesus noem, nie? Yes, hy het ons gesê, maar Jesus is naam wat hy nou bejaarde het, maar wat hy het ons gesê, in die Genesis is Christus. Okay, ek volg jou lijn, wat beteken Jesus? Is die naam van God met ons. Jesus kom van die Hebreeuse woord Yeshua, wat verlosser beteken. Yeshua, Joshua, wat ons in die Bybel wil kry, Joshua en Jesus se naam is gelykstaan, precies dieselfde naam. Joshua, want Moses het nie die volk in Kanaan gelei nie. Joshua het die volk in Kanaan gelei. So verlosser. Wat baie interessant is, in Bybelse tyd, in meeste van die kere, het die Bybelse tyd die mense name gekry wat hulle werk uitdruk. In ons tyd van vandag het name eindelijk nie so belangrik nie. Dit is baie mooi daarin gedink.
20-30 jaar terug was het belangrijk, je moest een familienaam dragen. Dit was die betekenis van de naam. Dit was een familienaam met de herkomst. In die Bijbelse tye was een specifieke karakter waarvan ons lees in die skrif. Het allemaal namen gehad, wat de betekenis gehad het, wat die Heere gegee het, wat hulle werk aan doen. So, Christus' naam is Jezus. En een ding wat ons ook besef, die naam Jezus of Yeshua, onder die Hebreërs was nie, het was soos die naam Johan onder die Afrikaans. Hoeveel Johanne, as jy op jou foon gaan, jy moet jy net die naam Johan intik, hoeveel Johanne gaan nie daar so op jou foon register verskyn. Ek kom myself aan my eie beeld nou nie blaas nie, maar die naam Jan ook. Het is algemeen Piet en Koos en dit is algemene name binne die Afrikane. So was Yeshua, ons kry die uitspraak van Jesus af, van die Griekse uitspraak, Jesus, Jesus, kry ons die uitspraak. Maar dit was een algemene naam, dit verlosser beteken. Dit was een algemene naam in die Jodendom gewees. En eindelijk maar tot vandag is dit een algemene naam gewees. Maar specifiek het die Heere aan Maria openbaar, jy moet om Jezus doen. Want hy is die een wat die volk, wat my volk van hulle sondes sal verlos. So jou naam is gedirekt gekoppel aan jou identiteit. Dit klink so op jou stelling daar. Maar as ons weer terug gaan na die Bybelse tye toe, dan was dit nie net van Darius Hans. Darius Hans die timmerman. Sy naam was gedirekt gekoppel, jou werk en jou naam was jou identiteit. Dit is wat jy gedoen het, is wie jy was in die Bybelse tye. So Christus, sy naam is Jesus. Hy is verlosser. Dit wat hy doen en wie hy is, is direct gekoppel aan mekaar. In ons tye, ons goed voor vandag, ons kies een naam, die naam Tarin klink my sy ouderlike naam. Kom ons, dit is een mooie naam in my ore, niks fout daarmee nie, maar kom ons noem ons kind Tarin. Dat is nie meer in die Bybelse tyd, waar daar een verskrikkelike, die keuse van een naam was verskrikkelijk belangrijk geweest. En dit is waar die naam van Christus, van Jesus ook vandaan gekom het. Ons sien hoe die Heere groot sorg en voorsorg getref, sodat sy naam Jesus moet wees. Sodat sy identiteit, mans, sodat die identiteit daar weer openbaar kan. Ken daai daar? Nog die Stefan is nie. Ja, want Karen is nie hierson nie, so hy het niks om te doen by jou is nie. Karen, as jy inskaal, vergeef my. So, dit gaan oor die werk van Christus wat op aarde kom doen het. Werk, ambtswerk. Sy ambtswerk. Elke keer wanneer ons in die naam Jesus dink, word ons herinner aan die werk wat hy vir ons gedoen het. As dit ander woorde, uitgerigheid. Die naam Jesus is vir ons een besondere troos en een besondere belydenis. Hoe mooi is dit? Elke keer, en kyk ons gebruik die naam Jesus met groot ontzag en respek, want hy is God. Hy is ons God. Maar elke keer wanneer ons het hoor, dan mag ons dit persoonlik maak en ons mag daardoor bely, hy is my verlosser. En omdat ons dit mag bely, omdat ons dit mag weet, mag ons vertroos word daardoor. So waar ons in Romeine 9 gelees dat die naam Jesus Christus is vir baie mense seën van aanstoot, die rots van struikeling, is het vir ons die rots waarop ons fondasie gebou is, waarop ons geloof gebou is. Hy is ons fondasie. Ek het nou praat dertig met die historiese aanslag. Glo die mense dat hulle saligheid en heil by die heilig is, by hulle self of iemand anders soek, ook in die enigste verlosser Jesus. Nee, maar hulle verloon met die daad die enigste verlosser as heiland, Jesus alhoewel om in die mond roem. Slechts een van twee dinge is moontlik,
of Jezus is nie een volkome verlosser nie, of wat hierdie verlosser met die ware geloof aanneem, het in hom alles wat vir hulle saligheid nodig is. Nou kom ons kyk na wat is die historiese aanslag. Hoekom is hierdie gedeelte in die katekismes? Rooms-Katolieke Kerk. Ons allemaal weet het. Die Rooms-Katolieke Kerk bid deur Moeder Maria en ander heiliges. En hulle glo hierdie heiliges kan hulle saak versterk voor God. Dis 'n interessante vraag. Hoeveel heiliges dink julle is daar in die Rooms-Katolieke Kerk? Hele paar. 10.000, oor die 10.000 heiliges. Was oor die 10.000 heiliges in die Rooms-Katolieke Kerk. En elkeen van hulle word geëer as byna goddelike wesens. As jy heilig is, jy saint, dit is nou wat hulle noem 'n saint. As jy 'n saint is, dan is jy nou goddelik. En hulle glo die heiliges kan vir ons intree op verskeie plekke. En dit is ook interessant, dat ons praat oor die Rooms-Katolieke Kerk, wat is die verskil tussen die Rooms-Katolieke Kerk en die Russiese Ortodokse Kerk, of die Oosterse Ortodokse Kerk? Ja. Wat ek weet van die Ortodokse Kerk, is hulle verlossing kom van hulle akademie liturgie, in hulle hulle deel het in die hulle is baie op dit en hulle het nie, ek het nie hulle daarlig is te maak, ek moest daar prent wat vir nie goed gaan. Ja, jy is saak wat reg. Beide glo die verlossing kom deur die sakramente, die sakramentisme, so deur die erediens. Die enigste verskil tussen die Russiese Ortodokse Kerk en die Rooms-Katolieke Kerk is die Russiese Ortodokse Kerk in taal Grieks aangeneem, nie op Rooms-Katolieke Kerk in taal Latijn aangeneem. Verder is in hulle wese precies dieselfde kerk. Die Russiese Ortodokse Kerk glo ook heiliges, glo ook nie heiliges, hulle het ander. Hulle het dan net ander benamings, en ek, hoekom hulle ander benamings vir die saints die heiliges het, want hulle gebruik die Griekse benamings, waar die Rooms-Katolieke Kerk Latijnse benamings gebruik. Wat gebeur het? Daar het, ek kan nie heeltemal die tye onthou nie, vergeef my dit, nadat Rome, so, ek dink is omtrent hier 475 na Christus, nadat Rome gesplit het, toe die Romeinse Ryk gesplit, in die Westerse Ryk en die Oosterse Ryk. Die hoofstad van die Westerse Ryk was Rome, die hoofstad van die Oosterse Ryk was Konstantinopel. En met die split van Rome, het die kerk ook gesplit. Toe jy die Westerse Katolieke Kerk gekry, en die Oosterse Orthodoxe Kerk gekry. En die groot rede wat die split veroorsaak het is, die biskop van Rome en die biskop van Konstantinopel het in mekaar begin strui oor wie die belangrikste is. En wie moet eindelijk die hoof van die kerk is. And that's basically why it's about. So dit is die menslike rede. Nou die beide die Rooms-Katolieke Kerk, nou die aanslag van die katekismus is baie meer gerig op hierdie. Ja, skuis. Ja, ja, so orthodoxe kerk. Ja, maar die val na die tye geval het in Islam. Ja. Ja, toe Islam het geval. Toe word hy, kyk het in jou, in Griekeland, het jy nog steeds jou Griekse orthodoxe kerk. Wat weer herstel na die tyd. En, kyk, Griekeland, Konstantinopel is nou moderne Turkye, Istanbul, ja. Om te verander na Istanbul. Maar Griekeland is nog Grieks-Orthodox. Hulle het daai deel van die orthodoxe, orthodoxie het hulle nog vasgehou. Hulle is nie Rooms-Katoliek nie. Daar is Rooms-Katolisisme in Griekeland ook. So ek sê, die wese is dit dieselfde kerk, is dit die verskillende taal. So, maar dit is baie interessant, ja. Dis hoekom het toe die Russiese, dankie vir daai, dit is toe die Russiese Orthodoxe Kerk geword het, want hy skuif die hoofkwartiere van Konstantinopel af na Moskou toe. Soos waar die hoofkwartier nou maar in Rome is. Maar die Rooms-Katolisisme fokus op die Rooms-Katolisisme.
Omdat die reformatie vanuit die Rooms-Katholieke kerk gebeur het nooit vanuit die orthodoxe kerk. Wat is aan dat nooit, dat toch nooit de reformatie in de orthodoxe kerk gebeur. Vanuit die split in die Romeinse Rijk gekomen het, tot vandaag is die Russisch orthodoxe of die Oosterse orthodoxe kerk, kom ons gebruik maar die term, nog precies diezelfde. Dat geen reformatie in hulle plaatsvind. Zelfs binnen die Rooms-Katholieke kerk het daar so 'n bietjie reformatie plaatsvind, in die opzicht dat baie van die liturgische handelingen het in een verstaanbare taal gekom. Waar die Russische orthodoxe en die Griekse orthodoxe kerk is, die liturgische handelingen is baie sterk nog in Grieks. Er had geen, en natuurlijk is dat uit die kerk in Rusland het stilgestaan in die tijd van communisme. Toen was daar eindelijk, want onder Stalin vooral, het uit die kerk vernietig. Het uit die kerk uitgewis. Daar mag nie enige geloofspraktijk in communistische Rusland gewees het. Het is eindelijk eerst wanneer na Stalin onder Khrushchev, Nikita Khrushchev, waar die, waarmee een mate van geloofsvrijheid toegelaat word. So met ander woord, jy mag nie geloof beoefen het, maar het moest privaat wees en jy mag nie sendingwerk gedoen het nie. So dit is waar hoe moderne Turkije vandaag ook werk. In Turkije is daar een mate van geloofsvrijheid, jy mag kerk wees, jy mag nie die sendingwerk doen nie, en jy mag nie jou, as jy nie islam is nie, mag jy nie geloof beoefen daar waar mense jou kan sien nie. Maar verder mag jy christen wees, en jy mag een beleidende christen wees, en niemand mag in jou raad hou. Maar interessant genoeg, maar natuurlijk die bekendste is moeder Maria, die heeft die Rooms-Katholieke kerk tot Christus toe bid. En zij wordt gezien als die middelaar tussen God en die mens. So, als we nou terugkomen naar die vraag toe, die wat tot die heiliges bid, maar Christus nog steeds aanbid, is dit reg? Dan sê, nee, dit is julle verloon Christus, want hulle erken nie dat Christus die enigste middelaar is. Moeder Maria, hulle sien moeder Maria as die koning van die hemel. Dit is baie vreemde leer, dit wil al voorkom, asof die Rooms-Katholieke kerk bykie uit die heidendomsgode gaan vat het, die type van die hemel koning of so iets. En daar is bykie bewys dat hulle dit gedoen het, om die oorgang vanaf die paganisme en die veel godendom bykie te kon oorskakel en mak te vergemaklik. Nergens lees ons ooit in die skrif, dat Paulus op een van die apostels tot moeder Maria bid. Ons lees beskryf van Paulus gebede in die skrif. Onder andere het ons een paar sonde aan het terug, twee sonde aan het terug, het ons gefokus op Paulus' gebed vir die kerk. Waar sê, ek buig voor u neer, God en Vader, nie moeder Maria. Hoekom leer Paulus ons so bid? Maar die belangrijkste is, hoekom leer Christus ons dan self so bid? En sê, hoor jy, jy moet leer my ma bid, voordat ek jylle kan hoor. Omdat hy dan vir Maria en vir hoor dat sê, daar is jou moeder. Ja, het vir sy broers Jacobus en Want sê, kijk, sy is nie my ma nie. Dit is al die punt wat hy maak. Jy sê my ma nie, jy is sy ma. So, laat hy gesaak van hoog. Hoog, sy ma. Vrou, wat het in, op die bruiloft van Kana ook, vrou, wat het met jou te doen? Interessante punt daar, wat. Sy ook dan gesê, net hier my sal jy nog my vader uit. Jy hartlik die ding vooruit, maar precies dit wat jy sê, ons kom nou by die gedagte. Jy hartlik ons al vooruit. Ons is alleen as die weg, die waarheid en die lewe. Johannes 14 vers 6, is precies wat jy daar so sê. Niemand kom tot die, en hy Christus by, niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. So, jy kan nie. So, dit is wat die katechismus sê, of Christus is nie een volkome verlosser nie, of as jy wat in Christus glo, het alles wat vir jou saligheid nodig is, in Christus alleen. So die historische tyd, daar is baie van hierdie artikels, ons gaan later ook by dit kom, en ons het so rit terug in die prediking ook daar gefokus oor die beelde van die leke. Ook interessante ding, mag ons die beelde van die leke by die tweede gebod, die mag nie afbeelding maak nie.
Dan staan in die katechismes, is beelde van die leke, beelde vir die leke dan totaal, is dat dan aanvaardbaar. Ek denk die preek in baie sterk daar ingegaan, nie, maar die beelde van die leke was omdat die mense nie kon gelees het nie, het hulle prentjies in die kerk gesit. Het hulle die beeld van Christus wat gekruisig is, en daai verskriklike wat ons nou baie mooi sien as kinders. Dit is verskriklik mooi, en die Notre Dame is hier daar so ontstap, en jy kyk na die groot venster waar bo is, met moeder Maria wat Christus vashou, dit is verskriklike mooi kunswerk. Maar is verkeerd, jy mag dit doen. Hoekom het hulle dit insit, want die mense kon nie gelees het, so hulle moes gesien het. Sal daarby kom, maar dat ons dink aan die konsep van 'n kinderbybel, so terloops. Daarom die slagspreuk van die reformatie, solus Christus. Solus Christus. Geen mens is sonder sonde nie. En geen mens kan verlossing bewerk nie, nie eers Maria nie. Nie eers die eervolle Maria. Daarom, hoe kan ons dit opbid? Hoe kan hy iets soos 'n heilige wees? Paulus skryf in Romeine, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een. Geen mens. Ek wil Paulus slaan dood neer. Hy wat homself beskryf as die geringste van die apostels, slaan dood neer as hy moet hoor, mense het hom verhef tot heilige. En hoekom ons sien het in sy natuur, Paulus is in sy natuur een baie nederige apostel gewees, hoekom? Wel, wat sit jy self in sy skoene? Hy het eerst die kerk vervolg, hy het Christene doodgemaak, toe kom hy tot bekering, en Christus sê, eeuwiskeer kom, nou moet die apostel wees. Denk het, hoe was hy ontvang gewees binnen die kerk? Daarom is Paulus in Korintiërs apostoliese gesag verdedig, excuse. Ja, oké? As ek hom so duidelijk, hoe dat geld op die moeder die kerk aan? Weet jy, ek van kyk, ek het geen idee. Ek kan glad die skrif uitsien waar hulle daarvan kom nie. Ja, hulle glo in die Bybel, in die hele Hail Mary. As jy wil kyk, die hele Ave Maria, dit is geseend is jy onder al die maagde. Dit in Hermskrans ooit so lofsang wat toegesing word, of ja, sy was geseend gewees, die feit dat sy Christus, dat die Here haar gekies het, om deur die Heilige Gees Christus voor te bring op aarde. Maar selfs al die mens, ek en jy, as jy gaan kyk die twyfel wat in Maria was, toe die engel dit vir haar kom sê het. Ek weet regtig nie, ek het vandag gesit en kyk, ek het regtig vandag gesit en kyk, waar kom hulle aan, een van die pause het besluit, dit is hoe dit gaan wees, letterlik. En van daar was dit so gewees. Want hy paus mag kan doen, kan nie uitspraak maak. So, die groot ding is waar het vandaan kom, het is omdat die mense nie kon lees. Het hulle hierdie beelde opgesit en hierdie mense begin gebruik. Basis om, ek dink om mense aan van die waarheid af te trek. Ek weet eerlijk waarom. En dit is een van die groot redes wat ek gelees het, is hulle die heiliges gebruik om hulle self te verryk. En so, maar verder dogmaties, het kan ek geen skriftuurlike, eers een tekst skryf wat hulle dalk om verdraai het, om die heiliges te regverdig. Ek weet dat daar is nie so iets. Dit is die belaglikheid daarvan. Onheilig te maak, ja, om net te sê wat voor die mens, en dat dit was, dit is wat Lutherwag gedoen het, Lutherwag nooit kerkskeuring veroorsaak het, Lutherwag gehad het, die Rooms-Katholieke kerk, moet katholiek bly, met ander woorde een bly, katholiek beteken algemeen, ons ook katholiek, ons nie, Rooms-Katholiek nie, ons is protestants-katholiek, as jy dit nou so wil benaam, maar die punt is, hy wil die katholieke kerk reformeer van binnen af, dat hulle moet terugkeer na die skrift, terugkeer na die waarheid, terugkeer na die soos Engels sê, the doctrine of grace, want dit is die Rooms-Katholieke kerk heel te maak. The doctrine of grace verstaan nie in die Rooms-Katholieke leer.
jij moet het verdienen. So, hoe verdien jij genade? Dat is twee concepten wat in elkaar staan. Dit is soos wat jy sê, jy wen een salaris. Jy het gewerk daarvoor, maar wen jy om die einde van die maand wat jy doen. So, dit is twee teenoor dieselfde konsepte. Maar, die slaagspreek, solus Christus. Deur Christus alleen. En kyk het, hoe wonderlik was die reformatie nie. Op wat er tyd het die Here, op die tyd waar die geloof op sy donkerste was, waar die kerk die geloof op sy swakste laat staan het, breed die genade van die Here deur. En hy vat ons terug na wat Christus self gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En hy gebruik gewone mense om dit te doen. Luther is nie heilig nie, Luther het self gesproke en gestoei met sy eie foute, met sy eie sonde, so ek Johannes Calvin, John Knox. Ek het daarop die oulikste ding van John Knox gelees. John Knox was 'n Skotse hervormer gewees, maar basis waar die Free Church of Scotland en die ouens hulle ontstaan om uit te kry. John Knox het gesê, I never once feared the devil, but I trembled every time I entered the pulpit. Hoekom? Ons het teruggekeer na woord verkondig. Deur die woord alleen. So kom ons kyk na die hedendaagse toepassing van vraag en antwoord derde. Sondag in die deel is daar nog ons weer 'n interessante was al weer 'n interessante artikel gewees. Ek weet nie van wie van julle lees die beeld nie, maar daar was weer 'n hele ding oor spiritualisme en meditasie. Ek kan in die pers se naam onthou die boek geskryf het en ek die artikel vir julle hier opgesit het, gekopie gepaste het en vir julle gestuur het. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die hedendaagse toepassing. Want wat sien ons nou meer baie wat nou gebeur? Ons sien 'n neiging na oosterse spiritualisme. 'N vermenging tussen Christendom en dit wat die oosterse spiritualisme, bietjie meditasie, bietjie yoga, bietjie al daai tipe van dinge om stil te wees in die natuur is nie om te mediteer nie. Glad. Om stil te wees in die natuur om by jou volle positief te wees en jou skepper weer in natuur te kan ervaar, is totaal verskillende sake as meditasie. Yoga, om oefening te doen en om yoga te doen, en yoga in sy oorspronklike vorm, dink daarin, jy kan ook 'n bietjie meer. Ja, ek het 'n sterk voorbeeld gedra. Ja. Daar is een verschil tussen sê, wat vir jou of Woosa. Woosa? Ja, ek ken nie die Woosa. O, ek ken dit as koesvrabaal. Ja, die pressure points op jou, ja, wat jy jouself. So, met ander woorde, kom ons kyk na die hedendaagse toepassing. Ons kry gelowiges wat die naam van Jesus, hulle glo daarin. Maar wat die artikel na maandag gesê het, die boek wat die ou geskryf het, is al hoe meer mense begin wegbeweeg van die letterlike interpretasie van die skrif. En met letterlike interpretasie van die skrif bedoel dat nie fundamentalisme soos ons fundamentalisme sal bedoel nie. Letterlike interpretasie van die skrif is om te glo daar was iets magiek op geboorte. Dis vir hulle 'n letterlike interpretasie van die skrif. Ons beweeg weg daar, maar baie interessant, ons beweeg weg van dit af, maar ons soek na die ander mites van die Bybel. Daar gelees ons die evangelie volgens Thomas. Wat die evangelie volgens Thomas 100-200 jaar na Christus geskryf en dit is kamps van klomp uitsprake wat Christus maak. So ons verlaat die letterlike interpretasie van die skrif, maar ons soek na 'n mystieke betekenis van die skrif. Nou, ek kan nie verstaan hoe kom ons by daai twee sake uit nie. En dit kom alles neer op wat ons hier bely in Sondag in vraag en antwoord 30. Die wat die naam van Christus bely, maar tog hulle heil en saligheid op ander plekke soek, verloon Christus in wese. As ons dit so kan stel, verlossing, dit wat die nuwe hervorming in aansê, verlossing kom binne jouself. In Christus word gesien as 'n tipe Boeddha, want ou Boeddha en Krishna is nie die bron van aanbidding nie, alhoewel hom aanbid, is nie die bron van aanbidding nie. Hy is sommer net die eerste die weg tot verligting, the path to enlightenment, toe Nirvana, dit is hulle wat nou Nirvana glo nie. Ek raak baie keer deurmekaar tussen hulle en die Hindus. Dat sê dit is. Christus het ook hierdie pad na verligting op. So ons moet net luister na die teachings van Christus. Ons fokus baie op die teachings. Christus het hierdie wysheid. Hy was net 'n mens, nou nie dit, hy was net 'n mens. Hy het al hierdie ander wysheid uitgelê.
luister net na hom, jou naaste lief, dis ons karring baie op daai en wees 'n goeie mens, wees 'n beter mens, gee vir die armes, doen jou werk, daai tipe van goedjies. So Christus word as hierdie tipe Boeddha gesien. So ons vat basies van nou gebeur is wat die oosterse gelowe strek 'n Christelike baadjie oor dit aan. En ons gaan aan. Nou, as ek dit baie ernstig mag sê, dit het begin by Arminianisme. Dit het begin by die ontkenning van die mens se sonde. Die feit dat jy jou eie verlossing kan bewerk. Hoekom op dese aarde? En dit is van die Rooms-Katolieke Kerk ook hulle Rooms-Katolieke Kerk is Arminianisties in hulle wese. Die feit dat jy jou eie verlossing kan bewerk. Dis presies waar hierdie vandaan kom. En dis waar ons mekaar eerlik moet wees. En daai ou sê nogals in sy artikel 20 jaar terug die mense van die tradisionele kerke oorgestroom na die karismatiese kerke toe. Hy stroom hulle van die karismatiese kerke na hierdie nuwe hervorming en hierdie nuwe spiritualisme, hierdie eie tyd spiritualisme toe. So ons sien dit is 'n deformasie weg van die woord af. Want elke stapie wat ons verder gaan ons weg van die besef van ons totale sondige natuur. Hoe verder ons weggaan van die besef van ons totale sondige natuur, hoe verder gaan ons weg van die naam van Jesus af, wat verlosser beteken. Dan begin ons met allerhande vyande. Wat sê Paulus in 2 Timoteus 4? Hulle sal hulle menigte leraars bymekaar maak om in die gehoor gestreel te wees. En hulle sal hulle self besig hou met fabels. Toe ek vandag daai ding lees van die mense herontdek die mites van die Bybel, toe val daai woorde van soos daarvan Paulus wat sê hoor hier, ek wil sê hulle gaan dit self besig hou met fabels. Want fabels beteken weg van Christus af. Dis hartseer om dit te sê. Die mense is honger. Maar ons trek dit terug na Genesis 3 vers 5 toe. Maar God weet as julle daarvan eet sal julle oë oopgaan sodat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken. Hierdie hele gedeelte wat ons hier so sien, julle sal soos God wees. Dit het die mens getrek in die sonde in. Hoekom? Want ons wil soos God wees. Ons wil ons eie verlossing wil bereik. Ons wil ons eie pad kies. Ons wil self kan besluit waarheen ons op pad is. Dit bring ons dan met die titel van Christus. Ons het die naam van Jesus sy werk. Nou kom ons by die titel Christus. Ons sê kers, waarom moet hy Christus wat dieselfde beteken genoem? Daar's drie hoofpunte in daardie antwoord. Wat daar so gemerk is, omdat hy deur God die Vader bestem en aangestel met die Heilige Gees gesalf is tot ons hoogste profete leraar. Wat aan ons die verborgen raad en wil van God aangaan ons verlossing ten volle bekend gemaak het. Tot ons ewige hoëpriester wat ons met sy enige offer van sy liggaam verlos het en met sy voorbinding gedurig by die Vader vir ons intree. Tot ons ewige koning wat ons met sy woord en gees regeer en ons by die verlossing en ons by die verlossing wat verwerf is beskerm en bewaar. So Christus beteken gesalf. Christus in die Grieks. So die naam Yeshua, dit kom van Messiah. Messiah in Hebreeus is gesalfde. Grieks is dit Christos. In Afrikaans ons maar net die alliteraal die woord Christus oorgeneem. Baie interessant om sommer net so vinnig te noem wat ons nou maar kry by die ons het al 'n hele Bybelstudie daar gehad die Hebreë rootsperde wat meen jy kan hom net aanspreek as Yeshua Messiah. Jesus Christus is 'n dwaal god wat ons aanbid wat hierdie Baal kerke vir julle voorgelê word en al daai goedjies. So dis net vertaal vanuit die Hebreëus het na die Grieks toe vertaal van die Grieks af het ons Afrikaanse woorde maar net tot ons in die Afrikaans oorgeneem. Hoogste profeet en leraar. Die werk van die profeet in die Ou Testament was om die wil van God bekend te maak. Maar wat interessant as iemand sê profeteer. Mense dink profeteer beteken jy maak die toekoms bekend. Jy's 'n toekomsvoorspeller. Ek profeteer hierdie ding oor jou uit. Dit gaan nou met jou gebeur.
Een profeet is niemand anders dan een prediker. Jeremia 1 vers 9, toe die Heere sy hand uitgestrek en my mond aangeroer en die Heere het vir my gesê, hiermee leg my woorde in jou mond. Wat is die woord van die Heere nou? Wat is die woord van God? Die Bybel. Die Heere leg die woord in elke gelowiges mond. Die partij kry die gawe om dit te preek, dus die predikante, maar het beteken nie die rest van die mense niks uit te waai met die skrif. Jy moet in jou wese, in jou hele lewe moet woordverkondiging wees. Ons gaan die volgende week daarop fokus. So die profeet is ek sê, as iemand wat preek nie, hy maak die wil van die Here bekend. En dit is wat Christus kom doen het. Christus as hoof van die kerk, is ook die volmaakte prediker in die kerk. Daarom hoogste profeet en leraar. En dit is, by the way, net so saak waarna ons toe uitsien ook met die nuwe Jerusalem, wat die volmaakte kerk van Christus is. Daarvoor word beklemtoon, Christus woon onder ons. Die hele nuwe Jerusalem gaan een soort saak van eredienst wees, en die volmaakte prediker van Christus is. Nie een swakke mens deur wie hy praat, maar hy self gaan praat. En daar sal 'n paar sake uitgesorteer word in daardie tyd wat broodnodig is. En mens sê dit nou teenoor, maar dit is waarna ons uitsien. Ons is op hierdie stadium nog die strydende waar ons daardie oorwinnende kerk is. Daar's 'n groot verskil. Ons sien daar's verskille in kerke, daar's verskillende kerke weens die sondige natuur van die mens. Weens die beperktheid van die mens om eintlik in wese die skrifte te kan verstaan. Is dit nie so nie? Ons mag nooit roem daarop. Ja, daar is sekere groepe wat blatant dwaal, wat dus ons ook sê het van die Rooms-Katolieke Kerk. Ons kan daar so sê blatant hulle dwaal in iets soos die aanbidding van die heiliges. En dis nie eers heerlik om te sê nie, want dit is 'n basiese eenvoudige saak vir die skrif van ons Openbaar. Maar daar is toch moeilike sake in die skrif. En sake wat vir teoloë ook moeilik is. En ek dink, baie keer is die fout, en ook die ding wat teoloë oor moet dink, is om nie altyd te slim probeer wees nie, maar partykeer ook som te sê, maar ons weet nie. Ons weet nie wat, hoe het God geskep. Ons moet nie die wetenskap, die atheïstiese wetenskap, as ons so kan stel, en die teologie met mekaar probeer versoen nie. Deur te sê, ja, kyk, dit was seker nou nie moontlik nie, dit is nie die boodskap agter die teks, dit sien, dit gaan nie oor die historiese tyd van die teks. Ja. En ek al bylas, ja. Te sê, soos is daar een vers wat gebruik het van, God het dan in Genesis gesê, dan as jy daar een is, jy soos God, jy weet nie alles wat jy doen. Ja. Jy moet ook meer leer, want het kan nog verder geskryf, en sal nie bedoel. Die wijsheid sal meer weet. Ja, die Heere gee wijsheid. Ja. Daai wat was die Satan met die mens verlei het, en daar die woorde, dat jy soos God sal wees, deur alles te weet. En uiteindelik al wat gebeur het ons verstand verduister. Ons sien Christus se lewe op aarde was met 'n prediking. As jy die evangelies kan lees, dan sien jy, Christus was van kindsbeen af al besig om te preek in die tempel. En tot sy hele lewe, tot die dag wat hy gekruisig was, vandag sal hy saam in die paradys wees. Christus het gepreek aan die kruis. Nie net in woorde nie, maar in daad het hy gepreek. Uit die wil van ons Hemelse Vader kom bekend. Tot met sy hemelvaart, het opgevaar het hemel toe, het hy verkondig. Matteus 11 vers 27, alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader, ook en niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen, wie die Seun dit wil openbaar. In ander woorde, wat is Christus hier so? Hy kom openbaar die Vader. Hy preek. Volmaakte, Christus gesentreerde, woordgebaseerde verkondiging. Enigste hoëpriester. Die werk van hoëpriester, hy moes eenmaal per jaar in die allerheiligste
van die tempel ingaan en verzoening gaan doen voor die volk. Nou die tempel was in compartimenten gedeeld. En dan het hier die heiligste en dan het hier die allerheiligste. Die allerheiligste is waar die verzoeningsark gestaan het. Dan het die ark waar die 10 gebooie was. Voor die allerheiligste het een zwaar gordijn. Je kan met jezelf, die gordijn hier is, je kan jezelf aan zoiets ietsiekie doen. Het een zwaar gordijn gaan waar die heiligste van die allerheiligste geskei het. Die ark, die verbondsark, het die teenwoordigheid van God direct uitgedeeld onder die volk. Die priester kon één keer per jaar, die hoëpriester, ingaan in die allerheiligste met die paasfeest en bloed, die bloed van die lam oor die versoendeksel. Die deksel wat oor die 10 gebooie geplaas is en sprinkel. Wat die ter versoening van die sondes van die volk. Maar voordat hy daar aangaan het, moes hy homself ook eers gereinig het. So die allerheiligste was in directe contact met God en nie die hoëpriester kon aangaan. Maar Aaron sy seuns het offerrook laat opgaan in die brandoffer en op die reukaltaar vir die werk van die allerheiligste om versoening te doen vir Israel, net soos Moses die knegt van God beveel het. So die priesters het voortdurend die offerrook ook laat opgaan. Die offerrook was, die reukoffer was een beeld van die gebede dat hulle gedurig in gebed was. Psalm 134, dan vra die volk vir die priesters om gedurig vir hulle te bid. Die priesters wat voor die Here bly staan. So, die werk van die priesters was offer vir die sondes van die volk en voorbinding vir die volk. Gedurig keer moes die priesters bly bid vir die volk. Die wierook wat gebrand het, was dit basiese teken daarvan. Want as ons nou sê die priester moes eers offer vir sy eie sondes en dan vir die sondes van die volk. En dan die voorbinding gedagte. Maar die punt bly al hierdie offerpraktyke, die hele praktyk van die tempelpraktyk, kan ons basis sê, het geroep en gewys na die volmaakte offer, die volmaakte hoëpriesterlike werk van Jesus Christus. So, wanneer ons dan daar wat alle goed in die Ou Testament lees, die bloed wat gesprinkel word door die verbondsark, is eintlik so duidelik, dit is eintlik so logies as jy moet dink, die bloed wat gestort moes word van 'n onskuldige lam. En aan die Here se vereiste ook, 'n lam sonder gestrengtheid, sonder gebrek. Wat sê die lam hier? Dis 'n lam, moet 'n lam wees sonder sonde. Dit was weer eens 'n afbeelding, die lam sonder gebrek was, kan ons sê, 'n metafoor, die een wat kom sterf vir ons sondes, moet sonder sonde wees. Nou Christus offer. Christus bring dan self die offer, sonder dat hy vir homself ook hoef te offer. Sondag 3 en 4 weet ons, hy is die volmaakte offerhande. Hoekom? Want hy self het die sonde nie. Daar is niks wat hy vir homself eerstens hoef te betaal het nie. Tweedens doen Christus as volmaakte middelaar, het die hele ding van broeder Maria, die weerlegging van broeder Maria en die heiliges weer terug. Christus as volmaakte middelaar doen volmaakte voorbereiding vir sy volk by die Here. Die hele boek, eintlik is die Hebreërs 9 en 10 wat hier so staan nie. Die hele boek Hebreërs, as jy ooit gaan lees Hebreërs, die hele boek Hebreërs is vir ons aan te dui hoe Christus die Ou Testament vervul het. Wonderlike boek. Gaan lees Hebreërs weer, as jy nog nie Hebreërs deurgelees nie, gaan lees dit weer. Dan kry mens nog als 'n hele baie mooi die Hebreërs skrywer verduidelik vir ons eers hoe was dit in die Ou Testament. Dan sê hy, maar kyk, wat het Christus kom doen en hoe kom dit nou vervul? En dat hy het vir hy breerskrywer om vir klomp Jode te geskryf het dat hierdie Christus, hierdie Messias, hierdie man van Nazareth, is hoër as Moses en Aaron en hy is uit die hoëpriesterskap volgens die orde van Melchisedek. Dit was 'n brawe ding gewees om te doen. Want jy gaan nie, dit is soos om vir Afrikaner te sê, Paul Kreer was 'n braai. Jy sal dit nie waag om vir 'n priester of vir 'n Jood dit te gesê het. Die Hebreërskrywer openbaar het in ons, hoe kom, dan is die waarheid. Christus het al wat goed vir ons volbring. Dit is interessant, vind ek raak het dan eers eindelijk eers hier aan. Wat beteken dit, as ons sê, Christus was priester volgens die orde van Melchisedek?
Ja. Gary. Melchisedek was koning van Salem en hij was priester. Salem was die. Waar was Salem? De Salem waar is waar Jerusalem. Jerusalem's eerste land was Salem. Salem betekent vrede, shalom. Jerusalem betekent net plek van vrede. Maar Melchisedek was priester. Ons weet nie eintlik veel van sy herkomst of sy nasaat of enigiets. Maar hy was priester en koning. En hy was nie volgens nasaat nie, maar volgens 'n goddelike verordening was hy priester en koning geweest. So Christus, hy is hoofpriester volgens die orde van Melchisedek. En eintlik beskryf, ek dink dit is Hebreërs 7, ek praat om korreksie, maar kyk maar so 'n bietjie daar in Hebreërs 7 rond, word het vir ons beskryf, priester, Christus as hoofpriester volgens die orde van Melchisedek, nie volgens die orde van Aaron nie. Christus is nie 'n menslike priester nie, hy is 'n goddelike priester, hy is aangestel deur God. Maar, hoekom? Hy is ook ewige koning. Dis waar die priesterskap van Melchisedek voltrek in Christus. Baie interessant, vir die wat weer graag daai preek wil lees van Christus se priesterskap volgens die orde van Melchisedek, Hebreërs 7. Stuur vir my boodskap, ek sal graag die preek weer vir julle deurstuur as julle dit weer wil lees. Maar dis die verduideliking hoekom is Christus priester volgens die orde van Melchisedek. Die regering van Christus, ek weet ons hakkom so 'n bietjie laat, ons het 'n bietjie laat begin, maar ons maak ons amper klaar. Die regering van Christus, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Daar verklaar Christus sy koningskap aan die disippels. Nie dat hy dit vroeër, maar dit is nou nogal 'n baie mooi eksplisiete teks waar dit vir ons baie mooi sê, Christus verklaar, ek is koning. Openbaring 12 vers 10, toe het ek 'n groot stem in die hemel sê, nou die heil en die krag en die koningskap die eiendom van onze God geword en die mag van sy Christus. Onthou Openbaring 12, as terug gaan in die aandoordenkings, het reeds gebeur. Dit is toe die Satan uit die hemel uitgegooi is. Dit het reeds gebeur. Christus gaan nie die toekoms die koningskap ontvang nie. Ons lees in Matteus 28, hy het reeds die koningskap ontvang. Hy het reeds koning. Hy is reeds koning. So, Christus se koningskap in eerste is oor sy eienaarskap, oor sy eiendom. Alles behoort aan hom, want hy het alles met sy bloed gekoop. En dit is weer eens interessante ding. Ook behoort die goddelose mense aan hom. Niks behoort nie aan Christus nie. Die God, niks, kom ons stel het so, niks behoort aan die Satan. 'N goddelose mens is nie in die mag van die Satan nie, want Christus is die mag van die Satan oor alle mense gebreek. Dit is nie die Satan se eiendom nie, om mee te begin nie. Ons lees Romeine 1 vers 24, daarom het God hulle in hulle begeerlikhede van harte oorgegee aan onreinheid om hulle liggaam onder mekaar te onteer. God gee hulle oor. Dit gaan oor eienaarskap. Ek kan weggee wat myne is. Romeine 9 vers 20 tot 21, maar toch, o mens, wie is jy wat die God antwoord? Romeine 9 gaan oor die uitverkiesingsleer. Waar Paulus dan na so vra, is God dan, maar jy sê, God is onregverdig oor die hele saak van die uitverkiesingsleer, dat mense nie 'n keuse het of hulle gered gaan word of nie. Dan sê Paulus, maar toch, o mens, wie is jy om die God te antwoord? Die maaksel kan toch nie vir die maker sê, waarom het die my so gemaakt nie? Of die pottebakker nie mag oor die klei, om in die selfde klomp die een voorwerp tot eer en die ander tot oneer te maak. Christus het mag oor die goddelose oor, waar sien ons dit in die skrif? Een eenvoudige voorbeeld. Nebukadneser, een van die voorbeelde. Die Heer het ons gras dat eet soos 'n dier, soos 'n bees. Farao, Nebukadneser, Kores, Keizer Augustus wat 'n sensus uitgeroep het.
Pontius Pilatus, ons allemaal zien, al die mensen was in die maag van God geweest. Je kan niet in die maag van iemand wees, jy na die persoon behoort, nie waar. Ons moet nooit daarin ding, dat daar nou nog een strubeling is tussen die rijk van Christus en die rijk van Satan. Christus, allemaal behoort in Christus. Christus gee julle oor, om teen hom in opstand te maak. Maar omdat hulle van die begin af sy eiendom is, daarom sal Christus oorwin. Daarom is die oorwinning al reeds vir ons seker, want het is nie een rekke wedstrijd voor die tijd, dat ek die odds lyk goed vir hierdie span. Dit is van die begin af is die oorwinning bepaal, want Christus is koning, hy is eienaar van alles en allemaal. Hy sal neerslaan sy eie eiendom, wat hy wil neerslaan. En daar so kom het ook op neer, Christus is regverdig. Christus is God. Ons moet nie van hom, en met seker baie lief en baie respect, van hierdie teddybeertjie maak, wat denk, hy is net oulik en vriendelik nie. Christus is vreesaanjaend, Christus is almagtig. Hy is vader, hy is eienaar oor alle dinge, en hy regeer met een scepter. En hy kom met een swaard, en hy sal sê, hy kom met die swaard, om skeiding te maak. Dit is so besonders. Koningskap en versorging vir die gelowiges is Christus se koningskap agter ons behoud. Soos wat Christus in sy koningskap mense aan hulle self kan oorgee, so beskerm Christus as die koning, goeie koning, sy rijk, en versorg hy as ewige koning ons. So gee hy ons nie oor aan ons sondige natuur nie, maar bewaar hy ons teen ons eie sondige natuur, sodat ons gelowig kan wees. Hy regeer ons deur woord en gees, in sy woord openbaar hy homself as verlosser en gesalfde, en baie belangrik, deur die gees, ek verkondig nie arminianisme hierso nie, deur die gees neem ons hom aan as verlosser en middelaar. Dan net, daar is die beweging van ons kant af ook, maar wie veroorsaak die beweging? Die camera uit te staan is sinneloos, as die bestuurder nie om inklim en om staart en om drijf. Dit soos ons, die Heilige Gees klim in ons in, hy staart ons en hy drijf ons, so dat ons Christus kan aanneem, as ons verlosser en middelaar. Die Gees werk deur woord en evangelie, deur die woord om die evangelie in ons harte te plant, en dit te laat groei. Net om geloof te bring nie, maar Christus se koningskap behou die geloof. Baie langer konsep, dit behou geloof. Geestelik versorg, dit is waar die beskerming en bewaar vandaan kom. Christus sal nie dat sy kinders uit sy genade ontvang. Hoekom? Want hy het duur betaal vir ons daarvoor. Besondere gedagte, besondere belydenis, wanneer ons kyk na die naam van Jesus Christus. Mondvol wat ons nou gesê het. Jesus is ons verlosser. Christus is ons profeet, wat die wil aan God aan ons kom bekend maak, is ons priester, wat vir ons offer het en vir ons voorbring doen, is ons koning, wat ons behou binnen sy genade, en wat ons regeer in sy genade. Ons sien Christus se koningskap, gaan tot sy volheid kom, sy wederkoms, wanneer hy sal regeer tot in ewigheid. Christus is reeds koning, maar met sy wederkoms gaan sy koningskap onontkenbaar wees. So het ander woorde waar ongelowiges sy koningskap nou kan ontken, gaan jy nie Christus se koningskap kon ontken met sy wederkoms. En dit is wat ons lees, elke knie sal buig en elke mond sal bely. Sy het wendig tot hulle eie redding, maar hulle sal geen keus hê. Daar is hy, enige vraag. Wat meer voorstel? Ek hou daarvan. Die feit dat daar so na spiritualisme gegryp is ook dat mense nie meer eintlik God verstaan. Ja. Wat ek dink is dat jy verstaan, dan kan daar nie uit die poort van spiritualisme in die kyk, as ons gepraat van spiritualisme, moet ons, as ons ek wil het wagen, sê ons kan een gereformeerde term van spiritualisme ook kry. Ek dink, ek sê
van jou leren. Ik denk dat we veel mensen onder spiritualisme verstaan wordt, is dat het eindelijk gaat door die gevoel. Moet niet opgevierd worden. Dus dan wil die methodisme, ja, die methodiek. Dit is hoekom ek dink mense gaan na die ander kant toe, want jy word daar opgeraak. Want dit is maar in die mens se natuur, dis soos om na die stad toe te gaan en daar te dans, jy sal daar af van die begin van die aand, van die einde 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 aand. Maar ek dink as jy in elk geval nie verstaan, nie dat ons eintlik goed kan verstaan, maar as jy verstaan dat jy moet verstaan. Ja, ek het jou drift. Ja, ja. En dat hierdie grootheid actually met jou bemoeien wat leer het hier? Dit is spiritualisme. Die besef, nie die verstaan, nie die besef die almag wat met jou bemoeienis maak. Ja. En as ons gaan kyk in die psalms, hoe baie keer sien ons eindelijk, kom ek stel het so, skriftuurlijke belevenis van spiritualisme in die psalms. En net wat ek sê, ek sien het baie, stil wees voor God. Om stil te wees in God. Die gelovige, daai stil beteken rustig. Die gelovige is rustig. En het sluit eindelijk aan by Sondag aan spreek. Die gelovige hoef nie te gaan staan en skree op die raas, op die straat, op die plein nie. Die gelovige hoef homself nie te wend tot vreemde praktyke om God te kan ervaar. Wat en wat het Elia God ervaar? In die geruis van die sagte stilte, die 1 Konings 19 gaan lees. In die aardbewing het hy God nie gekry nie, in die vuur het hy God nie gekry nie, in die rukwind het hy God nie gekry nie. Eindelijk 3 groote dinge wat ons sal dink, is waar hy God gaan kry. Het eindelijk God gekry in die geruis van die sagte stilte, soos wat letterlijk eindelijk maar staat. Die groot saak is, wat ek dink as ons kyk na wat is gereformeerde spiritualisme, is om weer eens daai ding te ervaar, God is my God en Vader ter wille van Jesus Christus. Dit is nie een mystieke manier wat hier het op bereik nie. Dit word aan my geopenbaar in die skrif, bewerk deur die Gees, dan ervaar ek dit. Nou, ervaring beteken om rustig te wees. Maar ek dink dis ook oor dat Christus veral gedownload word in die predikings. Natuurlijk. Ja. So mense weet nie eintlik meer wie met wie hulle deel en waarmee hulle besig is en dis hoekom hulle ander goed is. Ek dink jy maak 'n valid point. Christus word afgetrek en hy word jou maatjie gemaak. So, die oomblik, as hy jou maaikie is, dan is hy nie meer jou koning nie. Hy is nie meer een wat almachtig is, wat jou verlossing kan bewerk nie. So, Christus is cool pel, excuse nou vir my verskillike plat taal, maar, omdat hy nou dit is, omdat ek hom nou so sien, dan moet ek ander maniere van verlossing gaan soek. En dit is waar ons by die hele oosterse methodiek en oosterse spiritualisme uitkom, wat ons wegvat van God, wat eintlik jy moet uit jouself uit ontsnap. Waar ons sien, die apostels het ook dat hulle omstandighede uit ontsnap, en dat Christus binnen hulle omstandighede verkondig en beleef. Maar die konsep van God is liefde, die oordrijf, alles is aanvaard. Ja, totaal aan, ja. Hy sien, ja. So, hy word verlaag, ja. Ek sal vir mense, enige liefde, kom ons wat enige liefde op aarde het grense. Enige verhouding, een vriendschapsverhouding het grense. Een verhouding, een liefdesverhouding het grense. Maak jy saak hoe jy nou die liefdesverhouding definieer. Daar is ons iets grense, as ons nou aards maak. Maar toch, wanneer ons kom by Godse liefde, wil ons sê, daar mag grense wees. En wat jy terecht as ons sê, het God een eigenskap van word verheven tot God self. En as ons vat, liefde is eintlik heeltemal die teenoorgestelde van goddeloosheid. Liefde is begrensing. Het dig die wie jy lief het, die Here verduidelik vir ons baie sterk. Die rede hoekom jy jou kinders, jy is lief vir jou kinders. Dit elke persoon hier wat kinders het,
kan daarvan getuig. Maar laat die toe dat die kinders doen wat hulle wil. Toe hulle nog klein kindertjies was, ek laat hulle. maar dan moet jy uit jou voet. Dan moet ons neer. Ek speel sonder. yeah. Maar die punt, die liefde het grense altyd. Maak jy saak hoe jy liefde definieer en uit water taal, kultuur of religie jy liefde wil definieer. Hoekom word jy kwaad vir iemand? Van liefde het grense. Want volgens jou is die persoon buiten die grense van liefde. Dis hoekom jy kwaad word vir iemand. As ons sê, God is God van liefde, daar is geen grense nie, dan het ons geen reg kwaad te word oor die mekaar. Dan kan jy my met 'n klip gooi. Ek wil jou sê, liefde maak seer. Dit kan nie lekker. Dit gaan nie werk. Ja, dit kan nie lekker. Kyk, daar is die ander deel van die bank. Ja. Liefde bring ons terug binne die genade van God. Liefde definieer God se genade. Dit definieer God se karakter. Dis nie die feit dat God sê ek is liefde. Hy is nie verkeerd in wat sy definisie van liefde is. Ons vat wat God daar bedoel. Totaal buiten context. Wanneer God sê ek is liefde, dan beteken het ek tig jou ook en ek buig jou ook binnen my liefde. Ek vereis binnen my liefde. Want ek is God. So, ons moet ons definitie van liefde verander. God hoef nie sy definitie van liefde te gaan verander. En ander sake. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons so besonder in gesprek met mekaar mag wees ook oor u en hoe u self in die woord aan ons openbaar. En ons weet, Here, ons moet baie lig en versigtig praat, want ons kan u in ons gedagtes lewens nooit begryp nie. U is ver bo ons verstand. U weet nie ons wie nie. U gedagtes is nie ons gedagtes nie. U tel en roep die laaste ster. Ons dankie Here dat ons in u woord u mag leer ken en gee Here dat ons geen enkele bewoording, definisie, verklaring of verstaan by u natuur sal voeg wat u nie self in u woord sal openbaar nie. En nog minder ook daarvan sal wegneem nie. En ons bid vir die wêreld Here, die kinders wat weggedwaal het, dat jy ook sal terugroep en terugbring na die waarheid van die woord. Hou ons ook nederig daaraan, Here, want so maklik kan ons ook misdrap en wegdrap. Bewaar ons deur hierdie nag. Lei ons in die res van die week wat voor lê. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Asai, baie dankie.